Vandag gesels ek met die ongelooflike Mila Gousaard, of soos dit julle haar sal ken, Mila G. Ek is so opgewonde oor die chat, want ons gaan 'n bietjie dieper delf om jouself te bly, maak nie saak of die wêreld vir jou aanvat daaroor nie, om jou drome te volg, maak nie saak of dit bietjie unconventional is nie. Ek is so opgewonde want in hierdie chat gaan ons net 'n bietjie dieper in haar grootwordjare, wie sy is, wat haar drome is en waarin sy glo en grootliks net die Mila agter Mila G. En ek dink net om 'n klein bietjie van 'n secret te spil is die Mila wat jy sien op social media is die Mila wie sy is as die kameras nie daarop is nie. So ek is so opgewonde om haar voor te stel. Dis Mila G en she's gutsy. Mila, ek kan nie glo jy is hier nie. What even? Welkom by die She's Gutsy podcast. Hoe cool. Dit is vir my so awesome om vir jou in persoon te ontmoet. Jy is net so mooi in persoon as wat jy is online. Ek weet ek moet begin met 'n kompliment. Welkom. Ek wil sommer net begin deur om te sê ek is 'n groot fan van jou. Ek love wat jy doen. Ek love wat jy doen vir jonger mense, jonger meisies veral. Ek love die voorbeeld wat jy is. En die rede hoekom ek jou vandag gevra het is regtig om te gesels oor die platform wat jy het, die verantwoordelikheid wat jy het, die mens wie jy is agter die kamera en wie Mila is as Mila G nie daar is die persoon agter dit. So welkom. Dankie. Ek is so excited. Ek is net so excited. Ek wil net vir jou begin deur om te chat oor wie jy was voor dit alles. Jong Mila, klein Mila, dink aan soos Laerskool Mila? Laerskool Mila, klein Mila. Wie was sy? Waar het jy groot geword? En vertel my 'n bietjie van jou familie. Okay. So ek is in Stellenbosch gebore en ek het skool gegaan daar van van graad 2 af tot hoërskool. Okay. En my ouers, my ma werk daar en my broer het daar skool gegaan. So ek het half in Stellenbosch groot geraak, maar dit laat mense dink ek bly daar, which I don't. Ek bly in Kuilsrivier. Okay. Maar ja, so ek was in Laerskool Stellenbosch en Hoërskool Stellenbosch, baie lekker geweest, ek het skool gelove. In Laerskool Mila is weird. Ja? Ek sê vir die weird kinders gewees. Ek onthou daar was in graad 7 was daar soos die popular girls en dit is of twee dinge kan jou populêr maak. Jy moet 'n iPhone hê en jy moet A of B span netbal speel. Okay. So as jy dit was, soos jy kan die vorige jaar weird kinders wees, maar as jy A of B span speel en jy het 'n iPhone, jy's populêr. Soos en ek is soos, "Pappa, kan ek 'n iPhone kry?" Ja. Dit het nie gewerk, ek het Android gehad, maar dis fyn. So ja, ek was bietjie van 'n weird kind geweest. Ek met die nie weird soos lelik nie, maar net ek was nie deel van die populêre girls nie. So ja, dit was kan ek in laerskool en in hoërskool soos half hoërskool was soos peak vir my. Soos ek het hoërskool gelove. Ek was social butterfly. Ek het almal in my graad se naam en van en storie geken en ek was vriende met almal en ja, ek het sokkies gelove en interskole en was daar nog graadkampe, whatever. Soos ek was heavy into die social life in skool. Okay. Akademie, not so much. And that's okay. Ek het nie sleg gedoen op my matrieksertifikaat, eindrapport, wat ook al nie. So, dis al wat belangrik is vir my. Ek het geweet, ek gaan nie studeer nie. So, ek is soos Maar weet jy wat, die eerste keer nadat ek daaraan dink, die eerste keer dat ek jou gesien het, 'n video van jou gesien het, was dit voor een van jou eksamentoetse en jy was soos like my ma mag nie hoor hoe ek hierdie video maak nie. Ek dink dit in Engels of Afrikaans, ek kan nou nie, maar jy het gesê soos my ma mag nie weet ek maak hierdie video nie, maar ek moet eintlik soos leer vir my toets. Ja. Dis soos praat jy sag. Ek weet nie of jy dit onthou nie, maar ja. Ja, dit klink net soos ek. Ja, ek het soos maak hierdie video en dis die eerste keer en dan die ander keer was ek soos voor skool en ek kon net sien hoe gemaklik jy is vir die kamera. Ja, ek is soos vanaf okay, kom ek sê jou, in laerskool, toe ek was soos slime bevoeterd. Ek het slime soos die slimes waarmee jy so speel. Ek het soos 30 gehad. Okay. En ek het altyd soos dit was soos laerskool. Dan as ek die slimes gehad het, dan het ek my foon opgestaan gemaak as ek op 'n fake YouTube video is. Soos, Okay. Ek was net nog altyd voor die kamera gewees, soos gemaak as ek 'n YouTuber is met my slimes en ek was net soos dit was net soos halwe tweede natuur vir my om dit te wees. En toe later aan, toe ek eintlik allergies vir slime, want want dit is soos klomp chemikalieë en soos borax en glue en klomp goed. En toe later aan toe soos speel ek so baie daarmee dat ek 'n geblokte neus gehad het vir 2 maande stryd.
Van die slime. Van die slime, soos die chemikalie, dus ons sê ons vir die dokter, hy soos, ja, is probably dit. Ek sê, damn, Hectic. toe my ma alles maak weggooi. Ek was so upset geweest. Anyway, besides the point. So ek is nog net altyd gemaklik voor 'n kamera. Ja. Soos in graad 8, ek mag eers social media gekry toe ek 16 was. Soos Okay. strict parents, you know. Which ek's eintlik bly, want as ek dit voor die tyd gehad het, sou ek sulke cringe goed gepost het. Ja. Anyway, so ek het social media gehad eers toe ek 16 was, maar voor dit in graad 8. Toe wou ek soos ek het erge FOMO gehad. So toe TikTok, TikTok het in soos 2019 soos groot begin raak met soos Charli D'Amelio wat die dansies doen en wat ook al. En ek is soos ek voel ek mis uit, soos ek wil net hierdie doen. So toe kyk ek YouTube compilations van die TikTok danse of soos iemand wat hulle for you page screen record en dit op YouTube post. Okay. So ek was up to date met al die trends. Soos ek het al die dansies geken en dan sal ek soos deur die gange loop en ek sal soos die dansies doen. En dan sal mense vir my letterlik net sê, Mila, jy gaan nog eendag famous wees op TikTok. Ek soos nee. Bollie, dit gaan nie. Ja. En toe is hulle reg. Dit is so cool. Okay, nou jy toe jy 16 was nou social media gekry. Yes. Jou lewe het toe obviously vinnig verander in daai tyd want jy het toe met soos, ek onthou like in pauses dan maak jy Ja. die video's en stuff. Hoe het jou lewe verander en was dit soos 'n drastiese like okay, dit is soos 0 tot 100 like klomp followers of was dit soos 'n gradual ding? Dis nog altyd vir my is dit gradual. So Okay. so toe ek 16 was, which ek raak eers aan die einde van die jaar 16, so Desember. Okay. So ek het tegnies eers in graad 11 TikTok gekry Okay. en Instagram. En so dit was soos ek het net video's gemaak wat ek wou gemaak het. Soos of dit 'n dansie was op 'n funny video of wat ook al. Ek het dit gemaak en dit was soos gradual, maar soos of meer 'n vinnige gradual. Soos, Okay, dit ja, was ja, nie ja. soos dit het vir my 6 jaar gevat om 1000 followers. Dit soos gradual, maar vinnig. En As consistently Consistent, opgegaan. Ja, yes. ja. En toe sien ek soos hierdie American mense, soos die American mense in die skool wat met die mic van die earphones soos rond, soos who are we here with, bla bla bla. En so ek soos, ek kan nog nie iemand in Suid-Afrika dit sien doen nie, so kom ek doen dit. Soos ek begin met my vriende en dan soos doen ek dit net. En toe begin ek met soos dit, en toe die eerste een wat ek gedoen het soos 40,000, en toe die tweede een wat ek gedoen het soos 600,000 views gekry. En ek is soos, damn, ek is goed in hierdie, mense like it, so let's keep it going. Ja. So toe vra ek net so vir mense soos ons is hier met bla bla bla. Wie is die mooiste meisie of seun in die skool? Of wie is jou celebrity crush of you know whatever. Ja. Soos mense wil sien. En toe het mense vir my van daar af, want my username was Mila G geweest omdat soos Gousaard is net soos te lank. Mila Gousaard. Ja, en soos nie almal weet om dit te sê nie en daar was 'n ander Mila in my graad se mense het my voor ek die username begin het hulle vir my Mila G begin noem. Okay. Omdat daar's 'n Mila Thomas gewees, shout out Okay. Mila Thomas. Maar toe het hulle vir my net Mila G genoem as gevolg van dit. En toe het ek net soos okay, kom ek sê dit as my username. En toe vanaf die interview video's het mense vir my dit begin noem. Okay. Soos in publiek, soos vreemde mense wie ek nie ken nie. Okay. Dit was vir my weird geweest. Ek soos dan noem mense my soos Mila G, ek soos hallo, Ja. ken ek jou? Soos nee, ons kyk jou video's. Ek soos o, thanks. Ek was so skom geweest. Ek is eintlik nog steeds baie skom wanneer dit kom by soos mense wat na my toe kom in publiek. Dis vir my baie weird nog steeds soos ek kan nie. Ja. Maar verstaan nie. maar dis my vraag ook vir jou is soos okay, jy het nou op 16 het jy nou hierdie platform gekry. Al eintlik 17 want ja okay, wat graad 11. Ja, 16, maar einde graad 11 het ek eers 17 geraak. So nog Okay. steeds 16. So ja, graad 11 jaar het jy nou en toe ek op hoërskool was het ek ook like Instagram was 'n groot deel van my lewe voordat ek gehack was in 2019 en ja, social media verloor het al daai stuff. Maar even vir my en dit is hoekom ek eintlik vir jou vra want jy's op so groot skaal was dit 'n groot aanpassing want jy mense herken jou in publiek en hulle het 'n sekere persepsie van wie jy is en hoe jy is en dit kan nie dis nie altyd positief nie. Soos hulle sal kommentaar lewer of jou op 'n anderste manier hanteer en jy het nooit eintlik 'n geleentheid om jouself voor te stel want hulle het al klaar 'n idee van wie jy is. Ja. Is dit iets waarmee jy sukkel soos om soms bietjie misunderstood te voel? Ja, definitief. Funnily enough, ek was geban op my eerste TikTok-account. Dus Okay. wat almal my leer ken het. Toe ek soos 50,000 followers gehad het, toe ban TikTok my van hulle soos, jy's 13 actually. Ek soos nee, ek is nie. Ek dink jy's so jonk. Ja,
Ja, en ek dink soos daar was so baie haters gewees wat my video's report het. Want soos daar is nie iemand wat half daai tyd was daar nie iemand wat half so vinnig gegroei het en of so famous en so Stellenbosch was en soos baie mense kon ek sien soos kyk my vuil aan en regtig. Ja, dis nie baie lekker gewees nie, maar dis is water van die een sy rug af. Soos jy kan nie dit kom met dit, verstaan. Maar ja, so ek was ook geban toe ek 'n spam account gehad wat soos 800 followers gehad en dis nie wat ek nou het. So van toe af het ek daai account gegroei. En dit was ook baie gradual. So nou en dan is daar 'n video wat soos viral gaan en dan is dit soos klomp followers op een slag en dan daarna is dit weer gradual en dan bla bla bla. So met dit ek onthou in matriek het dinge soos toe ek dink einde matriek het ek soos 100,000 followers geslaan. En toe ja, mense doen hanteer jou anders. Hulle doen hanteer jou anders. Soos my vriende, daar's paar vriende wat ek soos verloor het as gevolg van social media want toe ek ook soos pakkies ontvang en free stuff en almal wil free stuff hê. Ja, so toe het ek het uitgevind my een vriendin het actually gesê soos hy's basically ons hele vriendekring het oor jou geskeneraal. Ek is soos wat? Thanks, amazing. Ja, ek is soos hierdie is mense met wie ek groot geraak het, wie ek soos close mee was en dan vind ek uit soos jy weet. Ja. So dis nie baie lekker gewees nie en in matriek het ek soos einde matriek het ek soos 0 vriende gehad. Soos nie as gevolg van net social media nie, maar net soos my beste vriende het soos ander mense gevind wat meer in gemeen het want ek was soos hulle was op daai stadium waar hulle soos okay, drink en klub is nou groot. En ek was nog nie daai tipe persoon nie. So toe het die vriendinne soos hulle het meer uitgehang, maar dis soos dinge is en dan nooit nie vir my nie want hulle weet ek is nie regtig into dit nie. En my ander beste pal het net soos ander mense gekry want closer geraak. So ek aan die einde van matriek ek was soos lonely as vriend. So, en dis crazy want jy het al hierdie followers, 100,000 en dan voel 'n mens so alleen tussen almal. So ek het regtig deur 'n baie moeilike tyd gegaan einde matriek. Soos ek was soos low-key depressed. Soos ek het net nie maatjies gehad nie. En vriende is soos sulke groot deel van wie ek is. Soos ek love my vriende. Soos ek het hulle gelove, ek het alles vir hulle soos ek was so lief vir hulle. En soos ek sê nie my identiteit is my vriende nie, maar dit is ek kort vriende. Soos ek kan dit nie alleen wees nie. So ek was baie sad gewees en toe einde matriek het soos my 2 beste vriendinne Nina en Lana wat ek nou het, letterlik sal 'n bullet vat vir hulle. Ek sal enigiets doen vir hulle. En toe ek en hulle soos ons is al vriende eintlik vanaf ons gebore is. Maar want ons kamp elke jaar saam by dieselfde plek ons ouers is vriende, maar ons was nooit so close gewees nie. En toe einde matriek, toe ek so lonely was, toe ek en hulle regtig begin close raak. En nou is hulle soos basically my sisters en my familie. So en ek kort nie meer is hulle nie. Soos hulle is my 2 vriende en ek is 'n paar ander, soos shout out aan my ander vriende. Maar hulle is soos my beste maatjies. So hulle het my ook gewys wat dit is om regtig soos wat vriende regtig is. Soos no jealousy, no competition, niks van daai nie. Hulle was bly vir my. Soos byvoorbeeld as ek met my vorige vriendekring wat ek gesê soos julle ek is by 100k, oh my word, yippie. Dan sal hulle net dink ek brag en ek show af en ek's vol vir myself. In plaas van om te celebrate saam met jou. Ja, soos ek kan verstaan hulle kant, maar soos dit is glad nie my intensie gewees om dit te doen. Ja, en dan Mila soos kyk, okay, ek is nou 'n klein bietjie ouer. Maar ek het nou so gelag voor die tyd want ons het gechat, ons is soos jullie voel jy gaan relatable kan nou chat want soos jy is nou 26 en is 'n hele ander ek's getroud en is heeltemal ander ding. Maar ek kan nog steeds myself sien in jou in daai tyd en hoe lonely dit kan wees want mense dink eerstens hulle dink jy het verander net omdat jy hierdie following het en jy het nie verander, jy is wie jy is. En jy kan klomp vriende hê want klomp mense wil nou met jou vriende wees, maar hulle wil nie noodwendig vir die regte rede vriende met jou wees nie. Dis ook iets wat ek baie experience het. Soos eers skielik het baie mense ook so nice met my begin raak. En ek is soos het jy nie soos laas jaar van my sleg gepraat nie. Ek is soos okay. Maar soos ek is op die kamera, Mila G is Mila. Ek is presies dieselfde persoon wie ek is op kamera. Soos obviously daar's 'n paar dele wat mense nie sien nie, maar dit is soos what you see is what you get. Dis nice. Op my video's, soos as jy my ontmoet, I'm exactly the same.
Ek hoop jy dink so. Ja, ek dink so. Imagine, nee, julle, sorry, soos as die kamera begin en sy soos 'n ander mens. Nee, ek is sien dit 100% en ek dink dit is wat vir mense draw na jou toe in jou video's. Wanneer jy probeer authenticity is Yes. my groot ding. Ja. Soos ek is nie 'n ander persoon nie. So baie mense dink ook soos omdat ek followers het hulle idees, soos ek wil klomp mense ontmoet. Dan sê hulle ek het regtig gedink jy gaan 'n bitch wees. ja, Soos ek het regtig gedink jy gaan. Ek soos okay, soos wat is ek is nie. Soos wat is ek Ja. supposed om te doen met daai? Soos ek's jammer jy dink so, maar Ja. net omdat iemand baie followers het, beteken nie hulle is noodwendig vol van hulle self of 'n mean persoon nie, verstaan? ja. En baie mense maak daai assumption vir my. Veral toe ek blond was, Dis crazy hoe mense met sy 'n mens se haarkleur kan soos maar mense het hierdie ding van hierdie social media blonde poppie. Ja. Sy is teen vol van haarself en bla bla bla. Ja. En dan ontmoet hulle my en sy sê soos Jessie, jy is nie wie ek gedink het jy gaan wees nie. En ek sê okay, dis fine. Dit affekteer my nie regtig so baie nie want mense het idees van my, maar ek weet wie ek is. Ja. God weet wie ek is. My familie en my vriende weet wie ek is. En dis juist hoekom ek jou hierop gevra het, want ek dink elke liewe vrou wat ek al hierop gehad het, baie keer dan as hulle deel, dan sê soos, like mense het nie eintlik geweet dit van hulle nie. So ek wil klein bietjie ingaan op toe jy jonger was Ja. en like jou ouers is geskei Ja. en die journey met dit en want dit is nie noodwendig altyd wat mense oor praat op social media nie. Maar daar's baie jong meisies wat dalk hierdie kyk wat deur dieselfde ding gegaan het en hoe het dit jou idee, dis nou 'n bietjie dieper, maar is okay. Hoe het dit jou idee van liefde dalk bietjie affekteer? As jy vir 'n man gesoek het of vir 'n kerel gesoek het, het dit affect? Ja, so ek het actually soos ek kan praat oor hierdie want so my ouers is geskei toe ek 3 was. Okay. So ek kan nie eens onthou dat hulle ooit saam was nie. Okay. So in my kop om hulle saam te piek sê ek soos, Rarig. julle moenie so julle moes nooit saam gewees het in die eerste plekkie. Maar so ek love my ma en ek love my pa en ek love my stiefma en ek love my stiefpa. What? So aan die begin, ek dink dit was 'n klein bietjie rokkie want soos jy weet, my ma is baie soos my ma en my pa is baie protective oor ons en soos obviously dis nou moet jy deel. Verstaan, nou moet jy jou kind deel met hierdie vreemdeling wat jy nie regtig ken nie. So ek verstaan, so aan die begin ek dink dit was 'n bietjie rokkie tussen my ouers, nie dat ek kan onthou nie. Maar dit was rokkie geweest want soos my ma soos stiefma en my pa soos stiefpa, soos you know. So dit was rokkie vir hulle, maar en ek dink is baie erger op my broer geweest want toe hulle geskei het, ek dink hy was soos 9 Okay. of 10. So hy kon obviously dit Ja. meer verstaan wat aangaan. Yes. So en toe later aan toe in die meantime soos ek weet nie of voor die skei is my ouers het hulle gered geraak. Na hulle getrou het en my stiefpa het gered geraak toe hy met my ma bymekaar kom en my stiefma toe sy met my pa. Oh wow. Ja. So dit is als dit het later aan in 'n baie soos Christelike manier was dit soos al uitgesorteer as ons Okay, dit dis maak. So mooi. hulle het alles uitgesort en toe was ons is good. Soos jy weet ons braai nou by mekaar. Regtig? Ja, en soos as iemand verjaar dan soos my stiefma sê kom koek en tee bla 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 dan kuier ons almal saam, jy Dis weet. so mooi. Ja, soos obviously daar's nog steeds almal het hulle my ouers het nog steeds hulle verskille want my stiefma en my stiefpa en my ma en my pa verskil elkeen oor hoe ek my broer moet grootgemaak word. So dis bietjie moeilik ek dink vir hulle om te navigate en dit is moeilik om met geskeide ouers groot te raak sal ek sê. Want die beklei was baie toe ek klein was. Want ek dink dis net soos hulle het nog dinge uitgefigure en wat ook al. En dis nou chill as nou, soos almal is great. En so maar met die liefde hoe ek liefde sien is my ma en my pa het my so groot gemaak dat soos as ek kan opeindig soos wat my pa en my stiefma nou is, sal ek hoef nie vir enigiets meer te verstaan of soos my ma en my Hulle stiefpa. is so lief vir mekaar. Ja, so ek kan sien soos my ouers is nog almal soos die aparte, hulle is verlief op mekaar. Soos, en ek kan dit sien en my pa en my stiefma, my pa en my ma het vir my altyd gesê soos hierdie is wat jy moet hê, dis wat jy wil hê in 'n ou. Jy soek nie 'n ou wat so is nie. Bla bla bla. En so het ek net soos hulle die nommer 1 ding wat hulle my gesê het wat belangrik is Mila, hy kan wit, swart, geel, groen wat ook al wees
solank hy 'n Christen is. Ja. Soos hy kan tattoos hê solank hy 'n Christen Ja, is. ja, Soos ja. dit is die nommer 1 ding wat belangrik is dat wat ook al die ou hy kan enigiets wees, maar hy moet net 'n Christen Ja. wees. Ons is nie 'n drug dealer nie. Nee. maar Maar dis die ding, as hy Ja. lief is vir die Here en as hy Dan hom kom ken, dan kom al die ander goed. outomaties. Yes. So dit Ja. as hy lief is vir die Here, dan outomaties is hy die tipe persoon wat Wat jy hulle wil hê, noodwendig wil hê as ja. 'n man. Ja. So dit het baie my ouers het my baie goed grootgemaak, soos ek was nooit soos half 'n stoute kind Ja. nie, soos ek is nie rebels gewees nie. Ek het in graad 8 al geleer soos okay, dis obey your parents. Soos Ja. dit jy baat niks om deur jy weet stout te wees Nee, en ja. wat ook al nie. So ek het 'n goeie verhouding met my ouers en ek obey hulle soos ek honor hulle soveel as wat ek kan, so bes as wat ek kan. En dit het my baie goed gehelp want hulle gee ook great advice Ja. oor liefde en bla bla bla. En al is hulle geskei gewees, weet ek nog steeds hoe liefde moet lyk. Ja, En dis soos- baie mooi. Ja, en soos in my eerste verhouding het ek geweet hoe liefde moet lyk. Dit was nie noodwendig wat gebeur het nie. Ja. Maar omdat jy dit is- geweet het wat dit moet wees, Ek het weet jy dat geweet okay, wat dis dit wat ek moet nie wees. nodig Yes. moet hê nie. Dis baie mooi. Obviously soos ja, ek was lief vir hom, maar dit is nie wat 'n verhouding moes gewees het nie. So Is dit nie ook moeilik omdat jy so oop boek is en jy deel dit in persoon en dis eintlik nie eens my volgende vraagie, maar ek dink nou net daaraan soos jy het so oop gedeel oor daai verhouding ook. En dis my mooi en ek sien so baie van myself want as ek moet terugdink toe ek op skool was, hoe baie ek het eers my eerste boyfriend gehad toe ek soos 18 was. same. Ja. Eers na skool, ek geen steeds gesoen, hande vasgehou, enigiets op hoërskool. Ja, ek het Niks ook op van 18 my first kiss gehad. So Ja. ek verstaan presies. Ja. Maar want mens glo die persoon met wie jy is soos hy gaan jou man wees eendag, Ja. soos mens deel dit en mens is so oop oor dit. Dis moeilik want dan is mense ook involved en op sosiale media, so hulle vra waar is die ou? So dan is dit ook so moeilik om deur wanneer mense net maar opbreek om want dan voel jy amper jy skuld vir iemand 'n verduideliking. Was dit vir jou moeilik om so in die publieke oog te wees en dan deur dit publiek ook te moes gaan? So my vorige kerel was glad nie regtig op social media nie, maar hy het geen ook nie regtig nie. Soos ek weet nie hoekom ek sulke mense aantrek. Ek verkies dit eintlik so. Maar so hy was glad nie so social media enigiets nie. So om jy weet 'n video met hom te neem is just not gonna happen. Nee. You know, maybe once in a blue moon. Sal met wat ek nou. So dit was soos al wat hulle gesien het is wat ek foto's wat ek gepost het. En toe ons opbreek, toe ek het so baie gehad om te sê, maar ek kon nie, Ja. want dit is obviously dis privaat, Ja. maar ook soos Okay. so was wat ek wou gesê het, ek het maar net soos sy wishes gerespekteer Ja. van moet niks sê of Ja. post oor social media van ons verhouding of van my nie. Soos ek wil niks daarmee te doen hê. Ek soos sharp. Okay. So dit was bietjie moeilik want al my followers het gevra soos hoekom het julle opgebreek soos story time soos Ja, wel nee, sit tot kan nog nie, julle ja. gaan trou. Ek is soos ja, nee, ek kan maar nie. mens is sorry. ook jonk en Ja. mens leer maar soos dit gaan. Soos Ja, ek meen soos ek was hoe oud was ek? Ek was 19 toe. dis ons die opgebreek ding het, en so. mens figure dit uit en dis eintlik erg as mens moet dink ja, as ek terugkyk soos self toe ek 19 was, soos ek het in my eerste jaar omdat ek so pluggie was op skool, was dit soos okay, eerste jaar, let's go. Like kuier en al daai dinge en jy maak foute, maar die probleem is jy maak foute baie erg op die publieke oog. So jy kan nie eintlik 'n fout maak. Jy kan nie iets verkeerd sê nie, want mense hou jou ook accountable en sê okay, maar Mila, jy sê jy's 'n kind van die Here, jy sê jy doen hierdie, maar dan doen jy dit of hulle sal jy het 'n baie groot verantwoordelikheid om amper die heeltyd perfek te wees en dis baie taaf. Dit is En wou jy altyd gedoen het wat jy doen, want die plan kon seker nie altyd gewees het dat jy in social media ingaan as 'n beroep nie. Wat wou jy geword het toe jy jonger was? so laerskool tel nie. Ek het soos 1000 dinge. Okay. Ek wou 1000 dinge geraak het, maar in hoërskool die twee myn dinge was ek wou 'n ligwarden en toe sê ek soos nee, toe wou ek 'n onderwyser geraak het. Okay. En ek het actually ingekom by Maties vir onderwys. Soos ek was op pad om by Maties te gaan studeer en toe sê ek soos ek dink nie, ek weet nie, ek dink hierdie is meer vir my nie. Ja?
ek wil nie my pa se geld mors nie. So toe vra ek vir hom vir 'n gap jaar. Hy sê okay, solank jy soos 'n werkie het in daai gap jaar en jy kan jou dingetjies uitfigure en toe besef ek soos okay, ek wil nie onderwyser raak nie, maar in hierdie gap jaar het ek besef soos ek wil 'n professional danser wees. Soos, Ja? ek het nooit gedink dis in die kaarte vir my nie want soos ek was nooit regtig so goed gewees nie, maar toe kry ek 'n nuwe onnie en toe raak ek net baie goed as gevolg van hom. Na toe toet my aan hom. Maar Dis amazing. Ek is die beste nie, maar ek het baie beter geraak. Dis So ek ongelooflik. soos ek wil loukie hierdie professionally doen. En hoe meer ek in my gap jaar try fokus het op my dans, hoe meer het social media heeltemal oorgevat. Soos ek het half nie eens tyd gekry om te fokus op die dans verder vat want die social media het net so baie dinge en geld en brands en modeling jobs en wat ook al ingebring. En ek is soos okay, en dis toe ek besef het dat ek kan 'n karier maak van hierdie. Soos ek kan 'n loopbaan maak van social media. Ek weet almal het obviously soos 'n shelf life met dit, maar as dit die Here se wil is vir my om dit te doen, dan voel ek dit is sy wil. En ek het sulke groot passie vir soos social media en videoetjies maak en met soos mense connect en wat kan soos goed soos hierdie te doen. Dis my so lekker. Soos ek dans al vanaf ek soos 9 is. So ek is soos 'n born and raised entertainer. Soos ek love it om te entertain. Of dit nou op 'n stage is met die dans en of dit voor 'n kamera is of op 'n podcast of by 'n show of whatever. Soos ek love it om te entertain. So ek voel social media ek gaan dit doen vir so lank as wat ek moontlik kan. En dan ek voel dit kan vir my ook baie deure oopmaak in soos groter entertainment business. Soos TV host of you know whatever. Ek weet nie wat die plan is nie, maar ek love it net om te entertain en ek is so gemaklik voor 'n kamera. Soos dit is nie vir my 'n probleem nie. So ek wil eintlik vir jou eer in dit want soos ek het gaan swat en ek het bedryfskunde gaan swat. Ek weet ek doen eers dit nie. Ek wil vir jou sê dit is so cool dat jy so bold besluit gemaak het om te wees soos weet jy wat, ek weet wat ek wil doen. Ek gaan voluit go vir hierdie en ek glo nie noodwendig daar's 'n shelf life nie. Ek voel jy kan as jy Dis wat my pa vir my altyd sê. maar as jy jou maar my gehoor pa is ken, very like wit en swart. konservatief in daai manier. Ja, en soos type A persoon, hy moet 'n plan gehad het ek moes studeer en jy weet skoon wiskunde vat en al daai dinge. Ek soos Maar jy kan ook altyd. Jy kan altyd as jy wil 'n diploma in iets kry en wat ook al, maar in maar dit is vandag niks wat my interesseer. Dis die ding, as dit is wat jy lief is vir, gaan jy altyd 'n manier vind om dit te maak werk. En jy ken mos nou jou gehoor, soos wat jy ouer gaan ek shift. Soos as jy nou groei ook saam met my. As jy 'n ma gaan word eendag, soos ek het ook gedink, oh my word, ek het nou die fitness besigheid. Wat as ek nou swanger word en ek kry 'n kind en ek jy weet my lyf verander als, maar die mense wat ouer raak saam met my, dis eintlik so cool want ek het altyd gedink ek het met my crowd is 18 tot 24, maar toe ek 25 raak, toe raak my crowd 25 tot 32 en nou is ek soos die mense raak ouer saam met jou, hulle my leer crowd jou is ken. 13 tot 30. Soos ek het soms het ek soos 9-jarige girls met my soos recognise in publiek Ja. en dan soms is dit soos 'n ma van 5 kinders wat sê ek love jou video's. Dis so cool. En ek soos great. Soos ek is bly daar's mense wat kan relate met my van alle ouderdomme. Dis so cool. Soms is dit ook soos 50-jarige ou mammies. Ja. Daai is bietjie scary. Ja, dis bietjie scary. Sê gou vir my, jy het nou soos jy sê jy het nou al hierdie mense wat jou herken en jy het nou soos hierdie groot verantwoordelikheid eintlik wat saam met dit kom. Wat is een ding wat jy eintlik vir mense wat jou nie ken nie, sal wil hê hulle moet weet van Mila? Soos wat is die boodskap wat jy eintlik sal oordra met jou social media en met hierdie platform? Ek weet dis nou nogal so 'n moeilike vraag, maar mense het altyd 'n boodskap wat 'n mens wil oordra. So my pet peeve in die lewe is mense met negative mindsets. Ja? Soos ek's jammer, ek kan nie vir langer as 5 minute om jou wees nie. Soos ek is probably een van die mees positiefste soos net Glas is half vol. dit is net great. Alles is sunshine and rainbows, you know. Soos al is dit nie, maar ek sal 'n manier vind om 'n sunshine and rainbows te baie maak mooi. as dit nie is nie. Ja. So my hoofdoel met die persoon wie ek is en as ek met mense praat en as ek goed soos hierdie doen of video's maak is soos I just want to be positive. Soos ek wil net vir mense vreugde bring. Ek wil net hê jy moet kan smile. Ek wil jou maak so lag. Ek wil, jy weet, soos ek wil sulke infectious positiviteit hê dat
dit almal om my ook affekteer en dat hulle ook die lewe kan begin sien deur soos net 'n nie so diep, donker, negatiewe lens nie. Dis so mooi. Baie mense is so en soos ek verstaan nie almal is positief nie en nie almal is negatief nie. Verstaan, soos daar's soms is balans, soms is dit alles, jy weet. Maar ek persoonlik soos jy kan nie deur die lewe gaan soos dat dinge net so swaar is nie. Soos jy kan dit nie. Soos ek kan nie dit verstaan nie. Soos ek sal byvoorbeeld met iemand chat wat so sê net maar 'n negatiewe mindset het en dan sal hulle vir my soos 'n situasie uitlê wat soos negatief is. Ek soos okay, maar soos nee, silver lining. Hulle is soos nee, maar nee. Want en mense wil nie dit sien nie. Dis dan sal ek aanhou vir hulle die positiewe kant push en dan as hulle later dan nie kan sien nie, as ek soos luister ek kan nie. Ja. Ek soos get out. Soos ek kan nie om jou wees nie. Soos Maar dis so mooi. Okay, so die grootste ding is om positiwiteit daar buite te sit en regtig mense te laat voel. Ek wil net ek wil letterlik net mense happy maak. Soos dis al wat ek wil doen. Dit bring vir my vreugde om ander mense happy te maak. Dis so Soos mooi. dit is op hoërskool soos voor social media. Dit was soos ek het gethrive as ek my vriende kon laat lag. Ja. En soos ek weer eens my identiteit is nie daarin nie. Soos ek sal fyn wees as ek jou nie maak lag nie, jy verstaan. Ja. Maar dit maak my baie happy en soos dit net want die wêreld is jy weet negatief en diep en donker en ons baie messed up goed wat aangaan. En ek voel almal is so gefokus op dit die hele tyd dat daar is 'n handjievol mense wat jou soos kan vreugde bring en vir jou net in 'n dinge in 'n meer positiewe manier kan laat sien. En ek voel dis soos my life mission om daai mens te wees vir iemand. So Soos cool. ek wil jou infect met my positiwiteit en my pa sê vir my toe ek groot geraak het, hy nog altyd vir my gesê ek het the gift of joy. Dis so mooi. En ek het dit nooit soos ek is net happy, soos ek verstaan nie wat jy praat nie en soos ek ouer geraak het en besef het hoe mense is nie almal so happy chappy nie, you know, soos dit nie almal is so nie. Toe begin ek besef dat soos hy is kan reg. Soos ek sien die lewe letterlik net deur soos 'n positiewe lens. net 'n positiewe lens. Ja. Soos ek is nie oblivious tot die slegte goed wat aangaan nie. Obviously ek's baie aware van dit en ek kan hartseer wees wanneer ek moet hartseer wees of wanneer iets sleg gebeur. Maar ek weer eens soos ek dwaal nie op dit nie. Baie mense soos as hulle hartseer voel of pyn voel of wat ook al soos hulle druk dit in 'n botteltjie en hulle ignore dit net. My ding is hoe ek dink hoekom ek so positief en happy is meeste van die tyd is wanneer ek ietsie sleg ervaar, dan gevoelens is gevoelens vir 'n rede. Soos gevoelens moet jy voel om deur dit te kom. Verstaan? So as ek pyn voel, ek sal in my bed lê vir 5 dae en huil. Maar huil sal ek huil. Uitkry sal dit uit. So dan sal ek vir soos 5 dae opset wees, soos byvoorbeeld toe ek opgebreek het met my ex, soos dit was baie swaar vir my want hy was my beste maatjie gewees ook. En ek het vir soos 5 dae solidly nie geëet nie, geslaap nie, net gehuil. Dit was awful geweest. En toe later dan, jy weet, na die tyd het ek net begin voel soos okay. Ek sal okay wees. Soos ek sal okay wees en toe was ek okay. Soos 2 weke en ek was fine. Soos dit was my moeilik want dit is vir my 'n los, maar ek was fine. Soos ek het nie meer gehuil nie, ek was, jy weet, so ek voel as jy dinge voel, as jy pyn voel, jy moet dit voel. Want daar is nie 'n ander manier wat jy gaan deur dit kom nie. So as ek iets negatief ervaar, ek grief en ek mourn en ek wat ook al en ek huil en ek eet 6 bakke roomys uit, whatever, you know, net om deur dit te kom want dit is hoe jy deur dit kom. So ek voel dit is hoe ek positief is van soos ek dwaal nie op goed nie. Ek kom baie vinnig oor goed. Dis so mooi. Ek kom baie vinnig oor goed. Ek weet nie of dit 'n talent is of net 'n curse is of wat ook al nie, maar nee, dis beautiful. Ek kom net vinnig oor. Ek dink Mila, die ding is dit voel vir my baie keer dat mense dit geniet om half soos 'n victim mindset te hê, soos van die lewe is so swaar en die lewe is onregverdig teenoor my. Ja. So daai maak soos dit maak dit baie moeilik want jy kan nie eintlik vir daai persoon verduidelik soos hoorie jy kan. Maak dit so awful vir jouself. Ja. Daar is so baie
Die klein goedjies in die lewe. Dit is nie eens die groot goed nie. Dis klein goedjies wat vir my so baie vreugde bring. Soos ek onthou byvoorbeeld, ek was in Plet saam met my niggie en saam met my tannie. En hulle het soos 'n huisie in Kerboomstrand en hulle het so 'n groot dek wat uitkyk op die see. En dit is baie mooi en ek love die see. En ek onthou hulle was soos weg gewees en ek onthou net soos ek het daai oggend daar gaan staan by die dek en ek het net soos dit ingeneem. En ewe skielik het ek so erg begin huil. Want dit was so mooi geweest. En toe ewe skielik is ek so dankbaar vir my huidige boyfriend wat ek het. En ek het net soos en vir my familie en vir my vriende en vir my gesondheid en vir die posisie wat ek het en vir my social media. Ek het letterlik snot en trane gehuil en ek het vir soos 'n uur net dankie gesê. Ek is soos kyk na wat kyk ek. Kyk na hoe gesond is ek. Kyk na my hele lewe en ek was so dankbaar vir alles en almal. En ek het net gebid. Ek sê soos dankie. Ja, dis so mooi. Vir al hierdie. Soos die feit dat ek nou hierso kan staan en uit kan kyk op hierdie amazing view, soos hierdie creation. En dan het ek nog amazing vriende en amazing familie en 'n amazing kerel wat vir my regtig waar ek kan nie eens begin praat oor hom nie, want ek mag dalk eers begin huil en ek gaan vir die volgende 3 ure dan oor hom praat. Soos shout out Christian. Daai is so ek kan nie soos #trauma. Dit is awesome. Ja, so dit is regtig waar die klein dingetjies en soos die klein dingetjies is nie eens vir my klein nie, dis vir my groot. Verstaan, so imagine hoe groot is groot goed. Nee, dit is epic, Mila. En wow, en mag dit nooit weggaan nie. Soos mag jy nooit soos ondergekry word deur dit. Ek dink dit is wat jy sê, dis is of it a blessing of a curse is, maar dit is regtig 'n blessing want daar is natuurlik soveel positiewe mense wat jou volg en goed, maar daar is soveel mense wat negatiewe kommentaar ook lewer, maar die goed kry jy nie onder nie. Ek dink dit is miskien dalk, want ek wou net vir jou gevra het, wat se raad sou jy vir jong meisies gegee het wat ook in social media aan wil gaan en dit as 'n beroep wil aanneem, maar ek dink dis dalk ook 'n groot skill wat hulle kan aanleer is om positief te bly deur dit en dat mense, en dit is makliker gesê, ek weet dit is nie so 'n maklike ding nie, maar as jy fokus op die positiewe en as jy fokus op die 100 positiewe comments wat jy kry, dan kan die 2 wat iets negatief sê, want dis altyd die minderheid. Dis een boepel altyd. Ja. So wat 'n sad lonely loser. Ja. Soos nie om hom af te bring nie, maar soos 90% van die tyd mense wat ongelukkig is met hulle self, is lelik met ander mense. Soos hurt people. Dit is baie klise en almal sê dit, maar dit is so waar. Dit is so waar. Soos die ding is, as ek 'n negatiewe kommentaar kry soos, okay, bro, jy dink ek het ugly eyebrows of jy dink my tande is skeef, soos so what? Guess what? I don't care. Dis so cool. I don't care. Soos baie mense jy moet 'n sekere tipe persoon wees om social media te kan doen. Nie almal kan dit doen nie. Soos almal dink hulle kan of almal dink soos dis maklik. Almal dink is maklik en blablabla. Bla, bla. Soos dis makliker as 90% van elke liewe ander job daar buite, maar jy moet 'n sekere tipe mens wees vir dit. Soos jy kan nie net enigiemand kan dit doen nie, unfortunately. So jy moet nie laat sulke goed jou affekteer nie. En soos jy kan net nie. Jy kan net nie. Want as dit begin dan just you're gonna quit. You're gonna quit in a month. Verstaan? En ek is soos heavily soos ek weet wie ek is van 'n jong ouderdom. Soos ek weet wie ek is 'n kind van die Here en niemand anders se opinie maak vir my saak behalwe syne en ook soos my familie se nie. You know, want die mense wie my ken, weet hoe ek is, hulle weet wie ek is ook. So hulle opinie is al wat vir my saak maak. As 'n random soos Ank van 40 jaar oud vir my sê jy het 'n kilogram opgedal. Ek soos jy is sad and lonely en jy is probably geskei van jou vrou vir 'n rede. Soos ek's jammer, maar soos ek kan net nie laat sulke negatiewe mense my affekteer nie, want ek is waar ek is en hulle is in 'n agter hulle foonskerm besig om negatiewe goed te komment wanneer hulle ongelukkig is met hulle self. So ek gaan nie laat ongelukkige mense vir my affekteer en vir my afbring nie. Soos dit vat baie
om vir my soos down in the dumps te kry. Soos So wat sal jy dan sê vir like okay, dis nou obviously een ding dit moenie nie afbring nie. Kom ons sê ek is nou 'n jong meisie wat graag dit wil pursue as 'n loopbaan want ek dink daar's soveel mense vandag wat as jy nie social media in jou besigheid het nie, is dit regtig moeilik om jou besigheid te groei. Ja. En enigiets, as jy nou 'n flippin dokter of 'n prokureur is, self vandag moet jy moet 'n social media hê vir jou brand ook. Jy moet dit Wat goed sal kan doen. wat sal raad wees want ek dink nie net meisies wat dit wil doen as 'n loopbaan nie, maar ook besighede wat dit wil doen. Jy is nou al 'n expert in dit. Wat sal jy sê? Wat 'n raad sal jy vir mense gee as hulle social media wil groei of 'n besigheid uit dit wil maak? Ek dink okay. Wat die nommer 1 ding wat ek meestal sê is eerstens jy moet 'n sekere tipe persoon wees om social media te kan verstaan en te kan run en dit te kan doen en jy moet as jy dit nou wil doen as 'n beroep, jy moet 'n sekere tipe persoonlikheid hê. Soos ek sê jammer maar jy kan nie boring wees nie. Soos jy kan net nie. Jy kan nie boring. In die mees mooiste manier gesê, jy kan nie boring wees nie want niemand wil vir iemand boring kyk nie. Soos Kom lees boeke aan my. anyway, soos as jy sê nou sê soos ek het 'n pakkie ontvang en dan tap jy eers vir 5 minute en jy praat oor wat is in hierdie boks. No, get to the point. Mense se attention span is approximately 0.5 sekondes. So as jy nie binne die eerste 1 sekonde in jou video 'n hook het en exciting is en wees van ek het 'n pakkie, maak dit oop in plaas van hallo julle, so vandag het ek hierdie pakkie gekry van hierdie brand en soos basically wat dit ek het lankal geskrol, ek 3 jaar terug geskrol actually. So jy kan nie die boring wees nie. Ja. En dan nog 'n ding wat ek altyd sê is moenie iets post wat jy nie self sal kyk nie. Sure, ja. So as jy 'n video sien op jou For You page en jy soos boring scroll, moet dan nie so iets post nie. Soos dit jy moet net soos I don't know, entertaining wees. Soos jy moet entertaining wees en as jy nie entertaining is in die manier van hoe energetic praat baie snaaks nie, dan is dit sal mense by jou kan relate of jou entertaining vind in 'n manier wat jy soos jy het hierdie super calm aura, maar jy so ek wil jou wees. Soos daai tipe soos jy moet net 'n sekere tipe mens. Soos Nora Smith, soos daai wat Ja, sy soos cooking videos. Exactly. So you just got to be a certain type of person. Ja. En baie mense kan soms nie aanvaar dat hulle nie daai tipe persoon is nie en dan kan hulle ook nie verstaan hoekom hulle social media nie uitwerk nie, want ja, dis soos as ek sê sekere tipe mens, bedoel ek net soos dit kan klomp verskillende tipe mense wees, maar weer eens daar's 'n rede hoekom daar meer mense is wat gewone werke het as influencers. Ja, Want ja, nie ja. almal is gemaak vir social media Ja. nie. So that I get. En dan vir die besighede sal ek net soos keep up with the trends. Soos het iemand van Gen Z in jou marketing somewhere? Want we know what's up. You know, soos ons weet omdat Gen Z is nou of ons is nou groot en jy weet ons is meeste van die mense se teikenmarke is behalwe as jy soos 'n John Deere verkoop, trekker, you know, soos Gen Z is nie die teikenmark daar nie. Maar met meeste goed is Gen Z. So en ons weer eens ons is moeg vir ou advertensies. Soos stupid, dis net hierdie ou boomer goed verstaan soos ek kan nie deel nie. So ons kort hooks, ons kort entertainment, ons kort keeping up with the trends en ons kort authenticity en creativity. Dis baie cool. So dis nou vir die brands en wat vir almal eintlik, maar net soos just be entertaining Dis die ding. en keep up with the trends. En Soos, dis los al die wat ek kan AI sê. asseblief. My As ek word, nog het een let- poster sê ek rant die hele tyd daaroor, maar ek kan nie. As ek nog een AI ding moet sien, dan mag ek dalk net my foon in 'n Nee, gat en dis daai gooi. spesifieke curly font wat op daai posters is en dit soos jy sien dit dadelik en ek rant die En hele net tyd. hierdie AI video advertensies. Soos dan sal my ma soos Mila, Ja. kyk gou hierdie mooi vrou. Ek soos mamma, Dis sy's AI. Sy's letterlik Ek AI. kry dit so jammer want hulle sien nie die, dan sê hulle soos jo, kyk hierdie hond dans. Dan sê ek soos mamma, okay, my ma sal nie dit sê nie, Ja. maar dan sê soos hierdie ouma wat soos van 'n berg af spring en dan land sy op 'n trampolien dan sê Soos my ma sal wees van sou Mila, soos my ma is soos 100% stryd, maar sy love dit om vir mooi vrouens te kyk. Okay. Soos, sy soos Mila, check hierdie girls op bene of check haar hare. Ek soos
dis letterlik AI. Soos besef jy, Shame, sy sê maar dis hoe so weet jy erg. dit? Ek soos dis in die oë. Dis in Ja. die oë en die lack of detail in En die monde beweeg nie lekker saam nie. ja, en AI is Maar dis eintlik nogal scary want die ding is ons is ingestel daarop, maar letterlik mense wat 15 jaar, ek lag nou so van my man is 5 jaar ouer as ek. So ek sê my wat 5 jaar ouer as ek is, maar dit is regtig soos dit hulle is nie ingestel op dit nie. Dit is so erg. My man het nou die dag nou speel hy vir my musiek op Spotify en hy is soos luister die musiek ek soos dis AI. Ja. Soos hierdie song is AI. Letterlik. En nou Ek weet het hy ook. so erg geëek soos hy wil sy Spotify delete en hy is soos want nou het Spotify obviously sy recommended songs is nou van daai af. En dis scary want jy weet nie meer wat's real nie. So ek dink dit is ook nog 'n ding is soos dalk raad is miskien net like om authentic te wees en om iets te bied wat net jy is. Maak nie saak wat dit is nie, soos jou aksent wat jy het op as jy Engels praat. Soos dis net hoe jy praat. Jy probeer nie iemand wees wie jy is nie. Jy probeer nie hierdie American accent hê om te praat nie. Jy is wie jy is. Jy praat soos jy praat. En ek dink dit is amper soos 'n breath of fresh air want mense soos like cool, dis real. Dit is wie jy is. Ek was so cool. wag gas gekry oor my aksent. Rarig. Dis die nommer 1 ding waar ek gewoonlik soos Heid kry. soos heid kry. Is soos eerstens mense dink ek fake dit of ek sit aan. Which as jy my ou video's gaan kyk van 2023 tot 2024, dan praat ek ordentlik Engels, maar dis omdat ek daai aksent aangesit het. Okay, Want dan ek sit jy was aan. loukie embarrassed oor my Afrikaanse aksent. En toe sê ek soos dan praat ek soos ordentlike Engels en toe later Welcome to my channel. Anyway, toe later aan het ek net soos, weet jy wat? Who gives a stuff? Toe begin ek net soos my normale aksent uitlaat en toe het mense dit begin love. Baie mense love my aksent, soos hulle love it, maar meeste mense dink soos ek sit aan en ek soos daar's geen manier wat daai actual aksent is nie. Newsflash, dit is. Newsflash, dit is. Letterlik, dit is my aksent en dan wanneer ek mense ontmoet in publiek ook, dan praat ek in my aksent. Dan sê hulle net soos, so you actually speak like that. Ek soos, Ja. Of soos, ek ontmoet, my kerk is soos Engels. So ek het net soos soutie vriende in daai kerk. En dan soos wanneer ons iemand net ontmoet, hulle is net soos there's no way that's your accent. Ek soos ja, dan sal my Engelse soutie vriende my defend. Hulle soos no, she literally just speaks like that. Soos, dis letterlik net hoe sy praat. Soos ek sal, dis soos Mila, we will defend you because ons het nou al genoeg tyd om jou spandeer om te weet soos jy sit dit nie aan nie. En as ek dit sommer moet om my aksent aan te sit, goodness, ek het dit gedoen. En jy moet regtig 'n goeie skills hê om as jy dit Ek het dit gedoen vir soos 2 jaar. Ja. Dis Maar baie dis die moeite. ding, dis net want jy probeer ook mense probeer aan iemand wees wat jy nie is nie en dan sodra mense daai masker laat gaan, dan love mense dit. Ja. My volgende vraag aan jou is as jonger Mila nou vir jou kon sien, soos klein Mila, koolhaarige Mila, wat is iets waarop jy dink sy sou trots wees? Ek dink laerskool Mila as in soos 12, 13. Ek dink sy sou heavy excited gewees vir die feit dat ek en Early B letterlik soos besties is. Is julle soos actually? Soos dit is, soos ons mekaar message mekaar op Instagram. No so way! Soos ek gaan nou Party dat July toe en hy gaan dis in Potch en hy gaan daar perform. Ja. Ek het hom soos 'n week of 2 terug gediem gesê ek soos luister die Early, ek sien jou daar. Hy soos yes girlfriend, check jou daar, kan nie wag nie. En dan by die shows dan sien ek hom dan sal hy sê nou maar byvoorbeeld ek kan nou nie in die kunstenaar ding en gaan hy dan sê soos kom en hy sê save my musiek laat sy inkom. Dit is so cool. Dan sal ons chat en ek soos wat gaan jy vandag sing? En soos by die vorige keer toe ek vir hom gesien het was ek dink was in Droomland gewees. Toe het ek soos by die soos buite die kunstenaars staan en toe so sê hy kom in en toe chat ons en ek soos wat gaan jy soos perform vandag bla bla bla. En toe sê hy soos een van sy soos skaarse liedjies. Ek soos jy joke. Jy het nog nooit hierdie geperform nie. Ek is so excited ek ken elke liewe woord. En toe sê hy soos is dit? Ek soos ja. En toe rap ek vir hom so 'n bietjie en so hy soos jy kom op die stage. Jy gaan hierdie sing op die stage. En ek is soos sy's like right now. Want soos laerskool Mila screaming, shaking in her boots. Want ek is nog altyd Early B se groot fan. Besides Early B, dink ek sy sou net happy gewees het of trots gewees het oor soos dat ek goeie vriende het en dat ek net soos dat ek is wie ek is, dat ek nie soos dat ek letterlik basically dieselfde is. Dis so cool. Soos my core is unchanging. Soos op laerskool ek was ook hierdie happy go lucky
smiley, vriende met almal. Jy weet, soos even die popular chicks. Soos hulle het loukie van my gehou. Soos ek was nie in hulle vriendekring, maar ons het gechat, you know. So ek was vriende met almal gewees. Ja. En ek dink die feit dat ek nog steeds vriende met enigiemand kan wees, ek dink sy sou daarvan gehou het. Ja. En net dat ek soos nog steeds positief is en die feit dat ek soos baie goed is, beter is in dans. Dis so cool. En want dit is nog altyd soos 'n passie vir my. Al is dit Dis soos so my cool. hobby, totally nog steeds my passie. So Sy ja, nog steeds dit- 'n professionele danser wil wees, soos as jy nou kon ek dink social media gaan nog altyd of die die nommer 1. entertainment business gaan altyd number 1 wees, maar ek dink ek is soos 'n jack of all trades. Soos ek sê nie ek kan enigiets doen nie, maar in die creative space ek kan omtrent enigiets doen. Soos, Maar die dans speel ook 'n groot rol in die content wat jy maak, Ja, want soos totally. baie van die dance trends, alles, Ja. soos dit is 'n groot dit is my baie lekker om dansies te post nog steeds. Soos graad 8 Mila het begin net met dansies en nou is dit dansies is nog steeds geïncorporate in dit. En dis net vir my lekker, soos as ek 'n dans kan regkry en ek het dansklasse in die week wat soos dis vir my so lekker, soos ek kan die slegste dag vir my hele lewe hê, maar as ek terugkom van dans, alles is beter. asof niks gebeur het nie. Dis asof Daar is letterlik so niks gebeur het cool. nie. So dans is soos al vir my, jy het almal het soos 'n outlet nodig van hoe hulle emosies kan soos proses en hoe hulle soos of dit nou is deur om te sing of gedigte te skryf of om paintball te gaan speel of om 'n rage room. Paintball te gaan. Jy weet, om in 'n rage room te gaan en dinge baie sleg te slaat. Soos almal nodige outlet en Ja. dans is soos my outlet. Dis so So nice. soos as ek 'n slegte dag het of wat ook al, dan dans soos dit maak my net happy. Soos dit bring my so Dis vreugde. awesome. So ja, dit en dan die feit dat ek aangehou het met dans, definitief. En ja, ek dink Ek dink dis awesome. Ja. Ek dink dis so cool. net En- dat ek soos basically dieselfde persoon is nog steeds. Ja, ek Obviously mature en groot geraak, maar ja, maar jy is dieselfde mens. Ek Ja. dink dis super skaars. Want dit is so maklik om veral as jy in die publieke oog is te luister na wat die mense sê en te wees soos okay, well I'll fit into the mold you want to Ja. try and give me. Ja. So dis flipping cool en Ek stel nie belang om in 'n mold in te pas nie, soos ek DIY my eie mold wat wel. En dan moet mense inpas by my. Soos ek gaan nie sorry. sorry bye. Sorry, ek gaan nie Dis so ek love dit cool. om jou happy te maak, maar ek gaan dit doen in 'n manier wat my ook happy maak. Verstaan? Ja. Maar dit raak gevaarlik op die punt as jy vir ander mense happy maak, maar jy self nie meer happy nie. Dis wanneer jy moet besef soos Iets moet verander. iets moet verander. Ja. En soos jy kan nie deur die lewe gaan deur soos net om ander mense te try happy maak en dan nie happy wees jouself nie. Maar ek kyk so op aan haar want toe ek ek het soos toe ek 20 geraak het. So as jy nou, so toe het ek begin myself heeltemal isolate. Soos ek het glad nie meer gedeel nie. Ek het jy deel, maar jy deel eintlik niks. Jy weet soos jy post, maar jy post maar net soos brand Ja. collabs en goeders en ek het myself so afgesonder en ja, ek het regtig privaat begin raak want ek was so bang dat die wêreld meer en meer gaan vat van dit af, want dit was nie noodwendig meer 'n positiewe space nie. En dan begin jy later aan so isolated wees dat jy amper jouself nie meer herken nie. So ek wil net vir jou sê dit is so cool vir my om te kyk hoe unwavered en hoe onveranderd jy bly in dit alles, want dis regtig 'n skill. Soos mense verstaan nie hoe sterk jy moet wees om in die bedryf te wees nie, want dit is regtig een van die min bedrywe waar mens 'n free pass het dat mens enigiets vir jou kan sê. Imagine jy is in jou werksplek en jou kollegas kan net na jou toe kom en wees soos jy sak, jy lyk so en jy kan niks daaraan doen nie. Jy moet dit net vat. So dis so 'n cool skill. En dis alles soos net dit sirkel terug na my ouers en my geloof. ja. Want soos obviously ek het Christen groot geraak en my ouers is almal baie sterk in hulle geloof. Soos veral my pa, soos hy is heavy, soos hy het al hierdie goed soos in my ingedrul. So mooi. En nie in 'n slegte manier nie, maar soos in 'n manier wat soos uit liefde uit en uit soos beskerm, soos hy wil my beskerm en hy wil nie hê. Soos hy het altyd vir my gesê, moenie laat social media jou verander nie. Jy is wie jy is. As jy soos jy kan nie ietsie sê op jou social media en dan is jy anders in regte lewe of vice versa nie.
soos jy kan nie 'n sekere manier wees en dan 'n ander manier wees op jou social media nie. So my pa en al my ouers eintlik het vir my soos regtig net soos rooted gehou. Dis so mooi. En dan vir hulle om daai te kan doen is geloof. Soos hulle geloof, my geloof, almal, jy weet, soos alles is saam in een ding. So dis definitief my ouers en my geloof wat maak dat ek net soos nie verander het nie. Dis so mooi. Soos dit is en die ding is soos ek het al ook nie met social media nie, maar met soos vriende. Want soos ek was altyd soos my vriende was soos my alles gewees en soos ek sal weer eens soos ek sal jy kan oor my loop. Soos doen enigiets en ek sal enigiets vir jou doen solank jy net my maatjie bly. Soos ek was so lief my vriende soos ek het letterlik net so baie vir myself gegee en later aan was ek ook soos of unhappy gewees want baie mense vat van jou en hulle gee nie terug nie. En ek was soos okay, maar soos dis fine. Solank hulle net jou maatjie is, verstaan? En toe ek soos of daar ek was in my kop was ek soos I'll be anything you want me to be. Soos just That is bad. be my friend. Ja, You know what I mean? Ja. So en obviously ek sê nie meer so nie, maar ek was so in laerskool en in hoërskool en dit het funnily enough nooit met social media gebeur nie. Soos ek is nie I'll be who you want me to Nee. be. Ek is soos I am who I am. Take it or leave it. Dis so cool. So dit is maar net ek weet nie soos ek was so met my vriende, maar ek is nie nou die tipe persoon soos ek wil nie enigiemand upset maak nie. Maar as hulle upset is oor ek wat net my lewe leef en my hols doen en in my aksent praat, that's then not my problem. Nee. Verstaan? Maar as hulle sê nou maar byvoorbeeld my uitcall op iets soos Mila, jy sê hierdie of jy het hierdie al gesê, maar nie dat daar ooit gebeur het nie want ek ek practice what I preach. Ja, Soos, dis baie in cool. social media ek sê nog altyd soos ek is nie 'n groot drinker nie, soos ek was voor ek 18 niks gedrink nie. Nou sal ek 'n slukkie hier en daar vat, soos van iemand se drink of maybe soos 'n as ek nie die alkohol kan probeer dan sal ek dit drink. Maar soos baby soos mens raak nie dronkie, mens raak nie hoog nie. Jy moenie jouself verloor in hierdie kuier wêreld wat mense gewoonlik vanaf sê net maar hoërskool tot en met universiteit. Daai fase, ek het nooit daai fase gehad nie. So ek het nooit studeer nie. Maar ek het ook nooit daai fase gehad nie. Ek het altyd gebly van jy drink nie tot jy 18 is nie. En ewenal al is jy 18, jy raak nie dronk nie. Ja. Jy raak nie hoog nie. Jy raak nie, jy doen nie enigiets wat jy nie moet doen nie. En jy want ook as jy in heeltyd kuier, al doen jy nie daai goed nie. As jy heeltyd kuier, is jy surrounded om mense wat dit doen. En dit sal jou begin affekteer later. Soos jy raak nie die persoon met wie jy jouself surround nie, soos die mense met wie jy jouself Maar surround jy nie. is later aan die Maar vriende. later aan Ja. jy word geaffekteer. Soos whether you like it or not, of Ja. dit nou 5 jaar vat of 1 maand vat, jy gaan geaffekteer word. En peer pressure is ongelukkige ding. Soos nie noodwendig mense wat vir jou sê, "Oeh, drink hierdie, as jy nie dit gedrink het, is jy boring." Nie daai tipe peer pressure nie, maar die pressure wat jy voel soos, "Oeh, almal drink, maar ek is die enigste een wat nie drink nie." Ja. Ek is nog altyd die sober vriend, soos designated driver, sober vriend. Ek het geen probleem nie. Ek sal my vriende tot in Timbuktu ry. Is hulle vir my so sê, luister, Ja. ek kan nie nou ry nie, ek is dronk of ek moet by die huis uitkom of wat ook al. So Dis so cool. ek practice definitief wat ek preach. Ek het obviously al foute gemaak, you know, soos enigiemand maar doen. Maar ek probeer my bes om te hou by wat ek vir mense op social media sê. En soos ek sê ek is 'n positiewe mens, so agter die skerm is ek ook 'n positiewe mens, want dit kom ook obviously natuurlik vir my. Dis so cool. Okay, en dan 'n bietjie van 'n ligter noot. Wat is iets wat en ek dit sê is 'n boek, so dit kan nogal crazy wees, maar dit is, ek dink dis nou een van my laaste vrae van ek en jy kan aanhou praat. Wat is iets wat min mense van jou weet? En ek weet dit is moeilik want dit is almal weet alles. Maar daar moet ietsie 'n deeltjie van Mila wees. Soos jy nou gesê het so baie met slime gespeel. Ek het dit weet nie. Maar wat is ietsie wat min mense van jou weet? Ek weet nie, soos weer eens soos baie mense what you see is what you get. Ja. Yeah. Obviously daar's nie almal sien nie die hele Mila nie, maar ek dink ook daar's 'n deel van my wat baie soos of
sagter en meer rustiger is. Soos wat ek op my social media, ek gaan nie nou so sag en rustig wees nie, want meeste van die tyd is ek soos hyper energetiek, wat. Maar ek dink daar's 'n baie soos sagter, gentler deel van my en ook soos ek het baie grace met mense. Soos ek's baie forgiving en ek het baie grace met enigiemand en ek is nie soos 'n nasty persoon nie. So ek weet nie, net soos 'n sagter, rustiger deel wat net cool. bietjie meer ek's bietjie weird. Soos ek dink ek is baie weirder in persoon. wanneer dit net ek en Christian is byvoorbeeld of net ek en Nina en Lana is. Soos dan net soos 'n 100% ek is gemaklik met jou. So Ek is 100% ek is altyd myself, maar met hulle kan ek soos 100% myself wees. Dan kan ek net soos weird wees. I don't know. Dis so cool. Ja, ek weet nie hoe om dit te beskryf nie. Soos Nee, ek verstaan wat jy sê. ja, ek sê bietjie weird. I love that. Maar ek's trots op. Ek maak nie dis weird te wees nie. nee, dis baie cool. Ek En ja. wys jy dat ek nie boring is nie. Nee, hoor hierso, as ek moet my weird kant uitbring op hierdie podcast, ek lag gister so want ek het hierdie soos jy met slime van nou, ek het hierdie ek het baie van dis seker so random, maar ek het seker botterblokkie in my Squishies. Ja, Ek het ook squishies gehad. ja gehad, klem op gehad toe jy jonk was. Ek het nou nog. Okay, dankie, want ek ja, daar's my botterblokkie. Kan ek asseblief anyway. vat? Ek moet dit voel. Laat ons dit in die shot in kry. Ek letterlik Ja, dat was 'n cool shot. Anyway, ek dis net like die grass. Nee. Ek love squishies. Ek dink nie jy verstaan nie. Ek is so passionate oor hierdie foam goed. En ek kyk heeltyd die video's waar almal sê, "Kyk my Nido." Daar's hierdie dogtertjie wat oor haar Nido. Ek het nou nie enige foam squishies nie, maar ek het soos 2 soos Nido en dan het ek soos Stabba goed, daai weird stikkie goed. Ja, En dan het ek het altyd hierdie gehad toe ek jonger was. Ek sal nou nog. As ek verby dit moet stap in 'n grocery store. okay, take my ek is money. So bly want dit is Jy gaan nie. Dis letterlik Ek love okay. hierdie. Almal sê ek's weird, so ek het ook 'n weirder kant, maar ek bring dit ons nou nie so erg uit Waar kry jy hierdie? Daar's 'n China story naby. Ek gaan daartoe gaan. Ek gaan vir jou letterlik sê, Soos ek hulle gaan het klomp letterlik verskillende ene. Sien julle dit is nie weird nie. Okay. Okay, so dan die heel laaste ding. Ek love hierdie. Die heel laaste vraag wat ek wil vra is, en dit is nogal weer 'n diep ene, Okay. maar jy is baie uitgesproke oor jou geloof op social media. En dit kan ook kom met soos obviously 'n groot verantwoordelikheid want mense het 'n baie heavier lens. Ja, en mense is baie judgmental teenoor Christene. Ja. Wat se kritiek het jy al ontvang soos in dit en het jy al gevoel dat soos jy het daar 'n punt gekom wat jy gevoel het soos jy moet bietjie meer stil oor jou geloof wees op social media omdat jy voel soos die verantwoordelikheid is so erg? Wel, ek was nog altyd soos ek het nie 'n probleem om soos ek het even in matriek soos ek het 'n TikTok gemaak soos luister die guys waar in die Bybel sê dit dat vibe is okay. Waar? Hier is die verse wat sê dronk raak is verkeerd, hier is die verse wat sê beskerm jou tempel, be sober minded, al daai dinge. Soos ek was nie bang om dit te sê nie. Ek is nou nog nie bang om dit te sê nie, want mense wat touched is op die einde is mense wat dit doen. So. En dan is hulle convicted en mense haat dit om convicted te voel. Soos niemand hou daarvan om te weet hulle doen iets verkeerd nie, because they just some people want to continue living in sin. En hulle wil nie daai flashlight in hulle oogies geskyn word en wees van luisterie, nee, dis nie reg nie. As jy sê jy's 'n Christen, dan moet jy ook die vrugte hê van 'n Christen. Want jy kan nie net sê jy's 'n Christen en dan nie leef soos eene nie. So dan sê jy fake. Jy's lukewarm. Bluntly said. So ek was nog nooit bang om vir mense te sê op my social media wat is nie en ek is soos as hulle wil op my hate daarvoor, dis ook fyn, water van die een sy rug af, weer eens die Bybel sê, you will be hated because of me. Ja. Soos dis wat Jesus sê in die Bybel. En my pa het weer eens ook in my ingedraai het gesê, mense gaan nie altyd happy wees met jou geloof nie, maar dit beteken nie jy moet dit nie deel nie. Want dis soos baie ek verwag nie van mense van die wêreld wat nie Christen is nie om aan te gaan soos Christene nie. Soos dit is unfair.
jy kan nie vir iemand wat nie 'n Christen is verwag om soos 'n Christen aan te Nee, gaan nie. ja. Maar jy kan righteously ander Christene judge as hulle nie hou by wat hulle sê nie. Sure. So dit is alles wat ek sê is based van die Bybel af, mind you. So jy kan vir 'n ander Christen sê, luister jy noem jy's 'n Christen, maar jy raak dronk elke naweek. Not cool. Not on, not okay. Ek sê nie omdat ek jou judge nie, maar dis wat die Bybel sê daaroor. So alles wat ek vir mense sê of wat mense laat convicted voel, is nie my persoonlike Siening nie. Dis nie ja. ek glo wat die Bybel sê. Die Bybel is my persoonlike siening, verstaan? En jy kan nie stry teen dit nie. Soos as 'n Christen wil jy nou regtig stry teen die Bybel. Verstaan? So, Dis nogal hektiek en ek soos jy ek kan love net nie. dit. So ek's baie, ek wil nie sê streng nie, maar ek's baie vas op soos dit. As die Bybel dit sê, maak nie saak jou opinie, maak nie saak soos jou opinie maak nie saak as die Bybel sê dit is dit nie. You know? Ja. So ek's nie bang om dit te deel nie en ek doen kruis en dan hate daarvoor want dis mense wat net voel soos hulle is you know, Hoe vat jy my aan of jy vat jy offend aan, my? soos jy dink jy's beter as ek of ek's offended deur jou geloof. Ek praat nie met as jy nie 'n Christen is, praat ek met jou nie. Ja. Verstaan. So maar ook ek praat ook met nie-Christene want hulle is altyd welkom in die geloof en dit is Ek verstaan wat jy Jesus sê. is the way, the truth and the life. Ek sal nooit wegstry van dit af nie. En ek glo dit is die geloof om die enigste een wat reg is. Ek gaan gekansel word as ek daai sê, maar dis fine. Dis wat my persoonlike geloof is. Moslems glo ook. Hulle Ja, geloof ja, is die ja, ja, regte ja. een. En as jy nie dit glo nie, what are we doing? Exactly. So Ek dink weet jy wat nê, wat ek een ding wat ek uit jou, van jou af leer of en van jou af sien is meeste mense probeer almal accommodate. Soos ek probeer jou accommodate, so ek gaan nie outspoken wees nie want net nou offend ek jou. En ons lewe in 'n tyd waar ons so almal bang is so offended all the time. en dit is baie moeilik want jy kan net die verkeerde ding sê, dan word jy gekansel soos jy sê. En ek dink jy het al seker 'n situasie gehad waar cancel Mila. Ek was al gekansel Ja? oor my politiese views en dis ek het sulke politiese views omdat ek 'n Christen is. Ja. En soos ek's nie 'n Trump supporter nie. Ek weet nie waar mense dit vandaan kry nie. Soos Dis was dit 'n ding, soos Trump cancel Mila because she loves Trump. ja, soos Trump is whack, honestly. Soos en ek weet nie eens wat in Amerika aangaan nie, so moenie vir my vra nie, maar ek het een keer opgestaan vir mense wat ge-celebrate het dat 'n public figure geskiet was. Ja. Hulle het ge-celebrate. Ek staan nie vir dit nie. Ja. Of jy nou glo hy was reg of nie, die feit dat jy soos dankie tog hy's dood of is die gun okay wat hom geskiet Nee, het. is baie Soos, erg. that's not right. Daai is net basic human decency, honestly. So ek het daar gepraat en toe was ek heeltemal gekansel en toe later aan was ek 'n rasis en 'n zionist en 'n sexist en 'n fascist en al die is wat daar bestaan. Ek was gekansel omdat ek net gesê het soos luister die guys, kan ons nie celebrate dat iemand dood is. Ja. Soos basic human decency. En ja, toe was ek gekansel oor dit en dit is omtrent soos 2 weke gehou, I guess. En toe ek dink ek het soos 'n paar 100 followers verloor en toe na daai 2 weke toe skyrocket my followers for some reason. Ek wens ek kon vir gesê het hoekom. Ek wens ek kon vir gesê het hoekom, maar dit was vir 2 weke. I was persecuted because of my faith. En toe was ek gekansel oor, 'n paar 100 followers verloor. En toe daarna toe het dit net soos geskyrocket en toe iewes skielik is ek by 400,000 followers. Dis crazy. Voor ek my oë kon geknip Maar- het na daai. Ek dink dit is soos die grootste ding soos wat ek uit jou storie uitleer net van die begin tot die einde en ek dink dis ook wil afeindig is jy is unwavered, jy is unchanged, jy is bold in wie jy is en dit is vir my so ongelooflik. Maak nie saak of iemand wat hierdie kyk dalk nie glo nie of dalk nie dieselfde views het as jy nie. Dit is nie die punt nie. Jy staan by wat jy glo en dis beautiful en jy sê dit nie uit 'n judgmental plek uit ooit nie. So baie dankie en ek wil vir jou aanmoedig om aan te hou so sterk in dit te wees en te glo. Dis iets wat ek so erg mee sukkel is om aan te hou, net bold te wees en nie te luister na wat ander mense sê nie. So dankie vir dit en Mense gaan altyd 'n opinie hê. mense gaan altyd opinie wees. You just gotta be you. Dis soos jy kan nie
jy kan net nie deur die lewe so gaan nie, want dan eerstens as jy dit doen is jy negatief en negatief is not to play. Nou, Okay, dit het ons nou al geleer. Okay. So negative is not to play. So wees jouself, doen wat jou happy maak unless dit drugs is. Maar soos doen wat jou happy maak en wat die Bybel sê is okay om jou happy te maak. Verstaan? I love that. Mila, dankie dat jy vandag hier was. Ek het weer eens nog Dankie dat jy my kon gehê het hierso. I love it. ek moes actually in jou box soos ek moes vir jou soos dit as 'n gift gegee het. Ek gaan nee, maar soos sê jy ek gaan gaan nou, regtig nou gaan daartoe. Ek gaan nou vir jou presies sê wat dit Soos is. ek gaan 100% hierdie nou gaan koop. Dit is so lekker. Dit is die beste ding ever. Anyway. Okay, so dit is ek wens ek kon by alles uitkom. Ek dink ek en jy moet oor 'n paar maande weer sit en gesels. Ja, part 2. Jy het my so inspireer. Dit is my so lekker om met jou te gesels en ek gaan jou dophou. Ek is so 'n massive fan van jou en ek gun vir jou al die sukses toe. En just keep on dreaming. Wees jouself, wees unwavered. Hou aan met jou aksent. Ek love it en ek love jou. Dankie. En dit is vandag se episode van She's Gutsy. Dankie.